Matteus 2 en ons gaan die eerste 12 versies saam lees. Ons weet nou van die engel wat aan Jozef en Maria verskyn het en gesê het, julle gaan 'n seun hê. Julle moet hom Jesus noem. En net ter wille van die mense wat vandag vir almal vertel dat jy mag hom net Yeshua noem. Die woord wat hier gebruik word is nie Yeshua nie, dis in die Grieks Iesus. So, dis 'n geweldige dwaling, dis 'n gruwelike dwaling, dat 'n mens die Here Jesus net Yeshua mag noem. Sy Nuwe Testamentiese naam in Grieks is Iesus. So, dit wil ek amper sê, slaan hier die hele gedagte vir 'n ses. En, jy moet asseblief nie laat hierdie mense jy op sleeptou neem met hulle dwaalleringe nie. Die beste van die mense is, hulle glo nie dat Jesus God is nie. Hulle glo hy is maar net 'n mens. Maar o, jy mag hom niks anders as Yeshua noem nie. Wat natuurlijk dan nou die Hebreeuwse naam sou wees, maar die Nieuwe Testament is in Grieks geskryf, en sy naam is Jesus. So die engel sê, julle moet hom Jesus noem, wat verlosser beteken, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos, en daarop moet gefokus word. Daarop moet ons konsentreer, nie op al die ander dinge wat mense vandag so ons op sleeptou wil neem nie. Nou staan daar in hoofstuk 2 vers 1, en toe Jesus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem aangekom, en gesê, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien, en gekom om hom hulde te bewys. En toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld, en die hele Jerusalem saam met hom, en hy het al die overpriesters en skrifgeleerdes van die volk by mekaar laat kom, en by hulle navraag gedoen, waar die Christus gebore sou word. En hulle sê vir hom, te Bethlehem in Judea, hulle lees het natuurlijk in Micha 5 vers 1, want so is daar deur die profeet geskrywe, en jy Bethlehem, land van Juda, is volstrek nie die geringste onder die vorste van Juda nie, want uit jou sal 'n leidsman voorkom, wat vir my volk Israel erder sal wees. Toe het Herodes die wyse manne in die geheim geroep, en hulle na die tyd van die ster se verskyning uitgevra. En hy het hulle na Bethlehem gestuur en gesê, gaan, doen noukeurig ondersoek na die kindjie, en as julle hom vind, laat my weet, sodat ek ook kan gaan en hom hulde bewys. En nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek en kyk, die ster wat hulle in die ooste gesien het, gaan voor hulle uit, totdat hy kom en bly staan, bo oor die plek waar die kindjie was. En toe hulle die ster sien, het hulle hom met baie groot blydskap verheug. En hulle het in die huis gegaan, en die kindjie by Maria sy moeder gevind, en neergeval en hom hulde bewys. Daarop maak hulle hul skatte oop en bring vir hom geskenke, goud en wierook en mirre. En omdat hulle in 'n droom 'n goddelike waarskuwing ontvang het om nie na Herodes terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land teruggegaan. Tot daar lees ons vanmôre saam uit die lieflike onfeilbare woord van die Here. Kom ons verenig in gebed en dan bid ons saam asseblief. Wonderlike Here, ons het vanmôre die begeerte in ons harte, Jesaja 6, van hoe u teenwoordigheid die ganse tempel met rook gevul het, hoe die drumpelposte gebewe het van u teenwoordigheid, hoe die serafs voor u neergeval het in aanbidding. Dan wil ons ook vanmôre as u gemeente ons laag aan u voete kom buig. Ja, Here, ons wil u aanbid uit die diepte van ons harte. Ons wil dit vanmôre uitjubel. Daar is niemand soos u nie. Niemand in die ganse heelal nie.
Niemand so groot, so almachtig, so majestueus, so luisterryk in u wese nie. U alleen is God. En u openbaar uself soos 1 Johannes 5 vers 7 dit vir ons sê, as die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en hierdie drie is een. Here, ons is dankbaar dat ons in hierdie oggend saam kan wees as gemeente. Dat ons die wonderlike ervaring van kerk wees kan beleef, gemeente wees. En dat ons in hierdie môre besef, elkeen van ons het 'n unieke plekkie in hierdie liggaam, in hierdie gemeente. 'N plekkie wat vir ons deur u voorberei is. 'N plekkie wat u wil hê ons moet vol staan. 'N plekkie, Here, wat belangrik is in u oë. Want dis u wat ons in die eerste plek na u toe geroep het. Dis u wat vir ons gesê het, bekeer julle, want my koninkryk het naby gekom. En ons onthou nog die dag toe die Heilige Gees in ons harte gewerk het, ons oortuig het, ons getrek het, ons geroep het, en die wonderwerk van wedergeboorte diep in ons harte kom doen het. Ons onthou die verandering wat plaasgevind het. Ons onthou, Here, dat ons van daardie oomblik af die sekerheid in ons harte gehad het. Vir elke een in hierdie gehoor wat vanmôre daardie sekerheid in sy of haar hart het, ek behoort met liggaam en gees nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus. Dankie vir elkeen wat vanmôre kan uitroep, ek is gewas in die kosbare bloed van die Lam. Ek is gered vir tyd en vir ewigheid. En ag Here, as daar in hierdie môre mense in ons midde is wat nog nie hierdie sekerheid het nie, wat nog worstel en wat sê ek is onseker en ek weet nie, wil u nie op 'n baie kennelike, op 'n baie persoonlike manier, o Heilige Gees, in so 'n hart vanmôre ewigheidswerk kom doen? Wil u nie uself kom openbaar vir wie u werklik is? Wil u nie bekeringsgenade kom skenk aan 'n kosbare siel wat in hierdie môre behoefte aan die Here het? 'N behoefte wat alleen deur u Gees gewerk kan word. Baie dankie vir u woord. Dankie dat ons in ons eie taal daaruit kan lees. En Here, baie dankie dat ons, wanneer ons met u woord besig is, kan weet, ons is besig met die woord van die lewende God. Dankie dat hierdie woord ook geloofswerkend is. Wanneer ons geloof nodig het vir 'n bepaalde saak in ons lewens, Here, dan kan ons ons wend tot u woord. En ons kan u soek in die bladsye van die woord. En o, wanneer die woord vir ons lewendig word en u die geloof in ons harte werk vir wat ook al die situasie, dan is daar niks heerliker, niks kan met dit vergelyk word nie. En ons weet, Here, dis dan ook wanneer God kragtig werk in antwoord op u woord. Ons wil vanmôre bid vir die persone wat verjaar die week. Sal u met elke een van hulle op die dag van hulle verjaarsdag wees. Ons eie dogter in Luxemburg wat vandag verjaar, dankie vir haar. Dankie vir haar liefde. Dankie dat ons ook aan haar kan dink in hierdie dag. En ook die gemeentelede wat hierdie week verjaar. Wees met hulle elkeen. Seën asseblief, Here. En dan wil ons in hierdie môre ons geliefde boeties en sissies wat een of ander krisis in hulle lewens het,
Een ongesteldheid, een ziekte, misschien een financiële crisis. Wat een ander probleem ook al, wil ons, zoals daar die vier vrienden, vanmorgen bij wijze van spreken die dak kom oopbreek en met de draagbare hulle laat afzak naar u toe. Want daar die vier mannen het een ding geweet, en dit is ons vriend, moet met Jezus in aanraking kom. En daarom, en so bid ons ook vanmorgen, voor ons geliefde broers en zusters wat vir u nodig het. Elke een, u ken hulle by die naam, u ken die probleem waarmee mense in hierdie oomblikke worstel. En ons smeek en ons pleit om u genade, Here, dat u uself krachtig aan ons sal openbaar, soos u alleen dit kan doen. Spreek nou tot ons harte, u diensknegte en u diensmaagde is begeerig om te luister. Amen. Ek wil graag vanmorgen met u praat uit hierdie gedeelte wat ons saam gelees het oor die thema die wijse manne se aanbidding. Ons lees daar, voor ek daarby kom, het so inleidende gedagte of twee. Baie keer wanneer ons gesprekke voer in die wandelgange oor die wijse manne, dan is daar baie vrae in ons gemoedere. Wie precies was hulle? En ons moet dadelijk antwoord, ons weet nie. Die Bybel sê nie. Ek wonder as ek vir die kinders mag vraag, hoeveel wijse manne was daar? Wat kind wil gauw vir oom sê, hoeveel wijse manne was daar? Ons weet nie precies waar uit die ooste hulle gekom het nie. Daar is commentators wat meen dat hulle uit die omgeving van Babylon gekom het, daar waar Daniel in ballingskap weggevoer was, en dat hierdie wijse manne ook die geskrifte van Daniel gelees het, en dat hulle daarin van die Here Jezus te hore gekom het, en dat God sodoende aan hulle hierdie besondere ster laat verskyn het. Nou wat baie duidelik is, is dat hierdie manne sterrekundiges was. Hulle was nie astroloë, ek hoop ek sê reg, astrologie is die ding, die verkeerde ding, nee. Hulle was nie astroloë gewees nie. Hulle was sterrekundiges, hulle die sterre bestudeer. En hulle het op 'n dag hierdie besondere ster daar gesien. En gelei deur die Heilige Gees het die Here deur hierdie ster wat hy beskik is, hulle aandag getrek en hulle het op hulle pakesels geklim en hulle het begin reis. Kon dalk 1000 kilometer ver gewees het, van die Kaap af hierheen, met esels. En daar is geen Ultra City of Engine One Stop of 'n ding langs die pad waar hulle kon aan die nuutgebore koning gebring het. En dis die rede waarom hulle hierdie reis onderneem het. Toe hulle die ster sien, toe hulle tot die besef kom van die koning van die konings wat gebore gaan word, en dat hulle daar moet uitkom om hom hulde te bewys, en ek gaan nou ietsie praat oor hierdie woordjie, dat hulle aan hom hulde bewys het en wat dit beteken, het hulle hierdie duur geskenke by mekaar gemaak. Ek dink allemaal van ons weet wat se duur geskenk goud is. Jy hoef maar net een kreer rand te gaan koop. Ek het gehoor daarvan, ek het nog nooit self een gekoop nie, maar jy hoef maar net een kreer rand te koop om te weet hoe duur is goud, nie? Het kos een hele paar rand. So, hulle het goud by mekaar gemaak, en hulle het wierook by mekaar gemaak, en die wierook wat hier ter sprake is, is beslis nie daai stokkies wat jy vandag kan koop, wat mense aan die brand steek, wat na my mening, en jy mag met my verskil, want my skoonpa het gesê, oor mooi, lelik en lekker mag ons nie strei nie, maar na my mening ruik daai stokkies glad nie lekker nie, hulle ruik vir my na weggooi, ek weet nie, dit is, en nou noem hulle dit wierook, en ons dink, dit is die wierook wat die manne gebring het, nee, dit was
baie duursame en een kostbare, heerlijke parfum, die wierook wat hulle gebring het, en dan ook mirre, en ek sal by die laaste punt so 'n bietjie iets meer oor die goud wierook en mirre net sê. Maar hierdie woorde, hulle het neergeval en aan hom hulde bewys. Dis die woorde waarby ons vanmôre wil stilstaan. En daar die woordjies of die woordjie in Grieks, by ons is dit nou twee woorde, hulde bewys, beteken letterlik to express in attitude or gesture, in ander woorde om deur jou gesindheid en jou liggaamshouding, a complete dependence and submission to a high authority. Om deur jou liggaamshouding en deur jou gesindheid, jou volkome afhanklikheid van 'n hoër autoriteit te verklaar. Dis die hulde wat hulle daar aan hom gebring het. Dis die woordjie proskuneo wat beteken om voor iemand neer te buig en te erken hy is 'n hoër gesag en jy is van hom afhanklik. Jy kan eintlik nie sonder hom nie. Dis die hulde wat hulle aan hom gebring het. En dan sê die woordeboek nog verder, to fall down and worship. Om neer te val en te aanbid. So, die hulde wat die wyse manne gebring het, was nie maar sommer so lukraak, hier kom ons met goud wierook en mirre, en sit dit hier by sy voete neer, en jy weet hoe wonderlik die koning is gebore nie. Nee, hulle daarvoor die Here Jesus, die babietjie neergeval, hulle het om aanbid, hulle deur hulle liggaamshouding aangetoon, U is die koning van die konings, U is die Here van die Here, en ons is totaal van U afhanklik. Dis vir my so wonderlik. Ons lees in hierdie hoofstuk, hoe die Here Jesus na sy eiendom gekom het. Ons lees van die skrifgeleerdes, wat Herodes geraadpleeg het. Ons lees dat hierdie skrifgeleerdes in die kol was, toe hulle gesê het, hy moet in Bethlehem gebore word, want dis wat die profeet Micha geskryf het. Jy Bethlehem, geringste onder al die plekkies, jy is hoog geag in die naam, in die Here se naam, nê? Uit jou sal daar 'n vors kom. So hulle het geweet. En hulle sê dit ook vir Herodes. Maar is dit nie ontstellend dat ons hier lees dat koning Herodes, toe hy dit hoor, was hy ontsteld en die hele Jerusalem saam met hom. En dis wat Johannes 1 vers 11 sê, hy het na sy eiendom gekom, die volk Israel, maar sy eiendom het hom nie aangeneem nie. Hulle het hom verwerp. Hulle wou niks weet van die koning wat gebore is nie. Hoe verskriklik. Maar dank die Here, daar's ook Johannes 1 vers 12, nê? Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Dis so kosbaar en so wonderlik dat die Here dit vir ons laat opteken het. En 'n mens kan amper sien hoe die wyse manne uit die ooste, daar moontlik Babylonse omgewing, hoe hulle die kind aangeneem het as die koning, as die Messias, as die een wat sou kom, gestuur van God. En leer ons dan vanmôre by hulle, by hierdie wyse manne, dat ons ook nie net kersttyd nie, maar in besonder kersttyd moet gebruik as 'n tyd van aanbidding. En ek wil dit weer sê, ek wil dit beklemtoon, nie net kersttyd nie, die hele jaar deur, ons hele lewe lank, moet eintlik 'n tyd van aanbidding wees, 'n tyd waarin ons voortdurend, oomblik vir oomblik, minuut vir minuut, uur vir uur, jaar na jaar, hulde bring, met ander woorde, voor hom neerbuig, in afhanklikheid en sê, Here,
Ek is van u afhankelijk voor mijn hele leven. Ek is van u afhankelijk voor elke asemteug. Ek het u nodig, ek kan niet zonder u nie. Ek wil voor u leven. Ek wil u naam verheerlik, daar waar ek ook al mag beweeg. Die eerste ding wat voor mij uitstaande is van die wijze mannen, is, hulle het geen moeite ontzien nie. Niks was voor hulle te veel moeite nie. In Matteus 2 vers 1 lees ons, en hulle het aangekom. En hierdie drie woordjies, hulle het aangekom, sê eintlik veel meer as wat net daar staan. Dit sê dat hierdie manne het langs een lang pad met hulle kamele of esels of waarmee hulle ook al gery het, het hulle gekom om die nuwe koning te soek, om hom te kom aanbid. Hulle het een unieke ster in die hemelruim gesien. Ek glo God het dit in hulle harte gewerk om hierdie ster te volg en in Bethlehem aan te kom. En hulle het gaan soek na die koning van die heelal wat mens geword het. Niks was vir hulle te veel moeite nie. En ek glo, as ons dink aan die context van die omgeving, die woestynomgeving waar deur hulle moes reis, dat hulle veel ontberinge op die pad moes gehad het. Kan nie anders nie. Hulle moes gevare trotseer, van wilde diere en rovers, en wat het ook al mag wees. Hulle het een moeitevolle reis gehad. Hulle kon nie een vliegkaartjie boek, of een treinrit onderneem, en heerlik in die gerief, soos wat u en ek dit ken, reis om in Bethlehem uit te kom nie. Nee, hulle moes een moeilike reis onderneem en dan lees ons, en hulle het aangekom. Geen moeite ontsien nie. Het laat een mens dink, hoeveel moeite het u en ek om die Here Jesus te aanbid? Wat sou u sê? Hoeveel moeite is daar vir ons? Moes ons vanmorgen een perd opsal? Vroeg vanoggend 4 uur en 20 kilometer te perd hierheen ry en hier aankom en die perd eers koud lei en roskam en kos gee en water gee. Ons het nie moeite nie. Ons is so bevoorreg om, ek dink allemaal van ons, meeste van ons, maar ek glo eintlik allemaal van ons, in 'n baie groot mate van gerief te kan woon. Ek glo allemaal van ons het vanmorgen die meeste moeite wat ons gehad het, was om een motorse deur oop te maak en in te klim, nee. En miskien een van ons die sleutel moes draai, dis die minste moeite of die meeste moeite wat ons gehad het, om vanmorgen hier te kon kom en rustig in een motor sit en wacht om te arriveer. Miskien nog met een lugversorger aan. So ons kan nie, soos hierdie manne sê, jy weet, hulle het moeite gehad om by die Messias uit te kom, hulle het moeite gehad om daar te kom, om hom te aanbid, en hulle het aangekom. En is dit dan nie tragies, dat soveel mense in die tyd waarin ons lewe, nie aankom nie. Hulle is nie daar om te aanbid nie, hulle is nie daar om die Here se naam groot te maak nie. Te midde van die feit en te midde van die wete dat ons het eintlik geen moeite om die Here te aanbid nie. Ek was 'n jong diaken daar in Kimberley gemeente. As iemand my al dit hoor vertel het, vergewe my asseblief. Ek is nou op daai ouderdom wat ek goed oor en oor sê, ne? Maar Paulus skryf in Kolossense 3 vers 1, dis nie vir my lastig om dieselfde dinge te herhaal nie, dit gee julle sekerheid. Goed, ek moet dan 'n goeie verskoning op dis, maar as iemand dit al gehoor het, vergewe maar asseblief. Ek was 'n jong diaken in Kimberley gemeente, en daar was 'n ouderling met die naam van Andries van der Walt. Al twee sy dogters is met predikante getroud gewees, die een dogter is ongelukkig al oorlede, dit was die Frikkie Lombaardse vrou, en
Andries het elke zondag, hij was een ouderling in Kimberley gemeente, elke zondagochtend, dan het hulle een picknickmandjie gepak als gezin in Douglas, 100 kilometer van Oost-London af, dan het hulle in die motor geklim, Kimberley toe gery, in die konsistorie aangekom, het Andries ons gegroet en elke zondag, dis ingegraveer in my gemoed, elke zondag als Andries van der Walt jou groet, dan sê hy met een glimlach, eindelijk een jubelende glimlach op zijn gezicht, dis een avontuur om die Heere Jezus te ken en vir hom te lewe. En dan is hulle na die dienst iwester na piknikplek toe met hulle piknikmandjie. Dominee Thys Loubser het nou een brief, een boekie geskryf, die avontuur om die Heere te dien. So, ons moet die boekie allemaal kry as het nou eers uitgegee word en het lees, want is inderdaad een avontuur. En ons moet ook soos hierdie wijse manne, moet ons, al sou daar een bietjie moeite oor ons pad kom, moet ons ons instel om te sê, niks is te veel moeite, niks is te groot, niks is te moeilik, niks is te erg vir my om die Heere Jezus te aanbid nie. Niks moet vir ons te veel moeite wees nie. Dis die eerste gedachte. Die tweede gedachte is, hulle was op die rechte plek. Ons lees in hoofdstuk 2 vers 11 en hulle het in die huis ingegaan. Nou hulle was daar in die ooste, by hulle eie huis was hulle al op die rechte plek, want hulle was ingestel op die ster wat verskyn het. Hulle was ingestel op die stem van die Heilige Gees, wat hulle gelei het, op die pad na Palestina, na Israël. En hulle het ingegaan in die huis, waar die babietjie gelê het, die plek waar Christus geëer is, waar sy mense hom lief gehad het. Het is interessant dat reeds by die geboorte van Jezus, hoeveel vijandigheid daar buiten die huis was. Dink aan Herodes, wat in sy hart bose planne bedink het om, ons het het gelees vanmorgen, saam met Herodes ontsteld oor die geboorte van Jezus. Maar hier binnen in die huis, daar by Josef en Maria, is Jezus geëer. Ek glo dat Josef en Maria onthou het, wat die engel vir hulle gesê het. Maria, jy sal swanger raak uit die Heilige Gees. Jy sal een seun baar. Nie net sommer een kind nie. En onthou, hy praat nou met een maagd. Jy het seker al gehoor, die moderne theoloog sê, nee, daai teks in Jesaja, dis nooit een maagd nie, dis net een jong meisie. Nou, wat is dan die teken? Daar is biljoene jong meisies wat al swanger geraak het. So wat is dan die teken as het nie die maagd is wat swanger raak nie? Die Heere sê, ek sal vir julle teken gee. En as 'n gewone jong meisie swanger raak, dan is het geen teken nie. Maar as die maagd swanger raak, dan is het 'n wonderbare teken. Ek moet 'n boodskap bring wat ek tyd gelede uitgewerk het, paar jaar gelede, as Jezus nie uit 'n maagd gebore was nie, wat dan? Kom ons kyk een bietjie. Josef en Maria, dink aan hierdie gesprek, jy sal swanger word uit die Heilige Gees, jy sal een seun baar, dit sal een bonatuurlike swangerskap en een bonatuurlike goddelike geboorte wees. Julle moet hom Jezus noem, want hy is die verlosser, en dan sê Jesaja 7 ook so mooi, en sy naam sal Immanuel wees. En as dit vertaal word, beteken dit God met ons. So wie lê daar in die krib? Ongetwyfeld God wat mens geword het. Waarlik God, waarlik mens. Vir my is dit bitter hartseer en lewensgevaarlik. Hierdie groeperinge wat vandag aan die gang is, wat mense van
die Heere Jezus af wil wegtrek. En wat mensen wil wijs maak, jong, hij is maar net sommer een profeet geweest, hij is maar net sommer een mens geweest. Dit is levensgevaarlijk, dit is een levensgevaarlijke theologie. Kolossense 2 vers 9 sê, want in hom woon al die volheid van die Godheid lichamelijk, en jylle het die volheid in hom. Hoe kostbaar om dit te weet. Maar hulle was op die rechte plek. U en ek kan ook vanmorgen weet, as ons aan die voeten van die Here Jezus is, bezig om hom te aanbid, bezig om hom te vereer, om hom te verheerlik, dan is ons nie net op een goeie plek nie, dan is ons op die rechte plek, dan is ons daar wat die Vader ons wil hê, bezig met die hoogste roeping, die aanbidding van die Here Jezus. Maar die derde gedachte, hulle die rechte persoon aanbid. Ek wonder waar kom die idee vandaan dat een mens tot Maria moet bid. Wie op die aarde dit uitgedink? Want ek kan nou mooi kyk hier in Matteus 2 vers 11 staan daar, en hulle die kindjie by Maria sy moeder gevind, en neergeval, en hom aanbid. Nie haar nie. Hulle het nie daar in die huis voor Maria gaan neerval nie. Hulle het voor die Here Jezus gaan neerval. Hulle het hom aanbid, hulle die regte persoon aanbid. Hy is so uiters lofwaardig. Daar is niemand hoër en groter as hy nie. As ek dink aan Filippense 2, ons het dit nou die aand hier in die bid hier, het ons spesifiek hierdie gedeelte begin behandel, by ons laaste Bybelstudie, en het ons gesien hoe dat Jezus dit nie roof geacht het om aan God gelijk te wees nie, maar om self ontledige die gestalte van die dienskneg aan te neem, en in die gestalte van die dienskneg het hy gehoorzaam geword, gehoorzaam tot die dood van die kruis. Daar het ons gestop, ons moet volgende jaar aangaan. En dan lees ons in vers 9, daarom het God hom ook uitermate verhoog en aan hom een naam gegee wat bo elke naam is. So, nie net een mens nie, hy is die Here. Oom Isaac, mag ek oom op die spot sit vanmorgen? Op een mooie manier. Het is vir my so mooi as oom Isaac bid, en hy bid tot ons wonderbare, verhoogde Here Jezus. Dit gryp my in my hart elke keer. Ons moet ook die regte persoon in ons lewens aanbid. En dis hy, Immanuel. God met ons. Hulle het ook met die regte gesindheid aanbid. Hulle het voor hom neergeval. Nou, dit gaan baie eerder oor die gesindheid van die hart as oor die fysische postuur om voor hom neer te val. Maar die gesindheid van hulle hart het hulle ook beweeg om voor hom neer te val. Ek dink hier in die kerkgebouw is dit miskien soms een bietjie onprakties, dat ons allemaal hier neerval op ons aangezicht, maar daar by die huis kan ons dit maar doen hoor. Kan ons werkelijk op ons knie voor hom gaan. Kan ons in aanbidding voor hom neerval, maar dit gaan oor een hartsgesindheid. Dit gaan oor een hart wat diep voor hom neergebuig het, en wat oorweldig is met sy oppergesag. Dis hoekom ons neerval. Ons is oorweldig deur sy oppergesag, deur sy majesteit. So interessant, as ons dink aan die menswording van die Here Jezus, dan is daar in die Bybel niks opspraakwekkend nie. Hy is in een stal gebore, hy is in een krib neergelê. Hy is daar met doeke toegedraai, in eenvoud. Maar hier op die agtergrond
was daar een engelkoor wat geweet het waaroor dit gaan, wat gesing het ere aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense een welbeha. Ons moet met die rechte gesindheid, gesindheid wat sê, U, Heere, is die oppergesag. U is inderdaad die koning van die konings en die Heere van die Heere. En dan die laaste gedagtekie vanmôre, hulle het hom met hulle alles aanbid. Hulle het hom met hulle alles aanbid. Matteus 2 vers 11, daarop maak hulle, en ek wil hierdie woordjie beklemtoon, hulle skatte. Moenie dit mislees nie. Is nie geskenkies nie. Ek verstaan, as ons een werksfunksie hou, of een gemeenteafsluiting, en ons sê, hoorie, kom ons koop vir mekaar geskenkies, maar moet nou nie uitspattig raak nie, koop nou maar iets van so 30 rand of 50 rand, nee, en laat allemaal dan min of meer diezelfde krijg. Ek verstaan dit heel te, maar hier is dit nie die geval nie. Hulle het hulle skatte gebring. Hulle moes baie diep in hulle bankrekeninge gaan grawe, om hierdie skatte na hom toe te bring. Hulle het hom met hulle alles kom aanbid. Hulle het niks teruggehou nie. Duur geskenke wat hulle gebring het. Goud, wierook en mirre. Nou, William MacDonald is een van my gunsteling kommentators. Hy het 'n pragtige Bybelkommentaar geskryf, The Believer's Bible Commentary. En ek wil graag aanhaal wat William MacDonald oor die goud, wierook en mirre skryf. En dis bloot maar 'n toepassing wat hy maak. Hy probeer nie uitlê wat dit beteken nie. Dis bloot maar 'n toepassing wat hy maak. En in die lig moet u dit verstaan. Hy sê die goud kan 'n simbool wees van die godheid en die heerlikheid van Jesus aan wie dit gebring is. Dit spreek van die skitterende volmaaktheid van sy goddelike persoon. Prachtig, nê? Dit is vir my 'n wonderlike toepassing wat hy maak. Hy sê die wierook was 'n salf of 'n parfum met 'n heerlike geur. Hoor jy, 'n salf of 'n parfum met 'n heerlike geur, nie stokkies wat jou neus brand nie. Dit verwys na die geur van sy lewe. Die Here Jesus se lewe was 'n lieflike geur van sy sondelose volmaaktheid. Prachtige toepassing wat hy deurtrek na die lewe van die Here Jesus. Hy sê, en die mirre was 'n bitter kruid. Ja, 'n bitter kruid. En dit wys na die lyding wat hy sou verduur om die sondes van die wêreld op hom te neem en dit te dra. Baie mooi simboliek wat William MacDonald as toepassings dan in die goud, wierook en mirre vind. Maar ek wil fokus op die prys wat dit hierdie manne gekos het. Hulle het hulle skatte vir hom gebring. Kan u dink hierdie wyse manne, heidene, sien 'n ster daar in hulle land? Hulle spits hulle ore vir die stem van die Heilige Gees wat vir hulle sê, julle moet die ster volg, hy gaan julle na die koning van die konings toe neem. En die oomblik as hulle dit hoor, dan sê hulle, nou moet ons gaan diep delf. Hy mag nie ons tweede beste kry nie. Hy mag nie my oorskiet tyd kry nie. Hy mag nie my oorskiet geldjies kry nie. Hy moet die beste kry. Die allerbeste. Dit was ons tema vir die jaar, en hierdie is amper die slotdiens van die jaar, is nog Kersdag, en dan is dit Oujaarsdiens. Ons allerbeste, vir ons allerhoogste. Uiteindelik kom hulle in Bethlehem aan, en ek wonder of hulle langs die pad gewonder het, hoe lyk die paleis, waarin ons op pad is? In 'n luisterryke plek waar die kindjie in 'n goue wiegie lê. En daar staan dalk 'n goue koets voor die deur geparkeer met
hierdie spierwit perde. En daar gaan al hierdie deurwagters wees, en dit gaan hier kom nou 'n luisterryke geleentheid. En dan kom hulle in die stal. Maar sit dit hulle af? Sit die nederigheid van sy eerste koms hulle af? Nee, hulle pak daai goud en daai wierook en daai mirre, pak hulle voor hom uit. Niks het hulle afgesit nie, hulle het hulle skatte voor Jesus neergelê, wetende hy is die koning en hulle het hom aanbid. Hulle het aan hom lof gebring. Nou, in ons aanbidding, is ek in my hart oortuig, die avontuur van kind van God wees, as ek nou weer die woord gou-gou hier mag gryp, en dit by Andries gaan leen vir 'n oomblikkie, die avontuur van kind van God wees, vra ons beste tyd, vra ons beste energie, vra ons beste geld, vra ons beste talente, en ons beste gawes in diens van die Here. En ek wil afsluit met die baie bekende verhaal, ek het nou die dag net so seilings daarna vernoem, maar ek wil graag die verhaal vanmôre aan u voorhou, soos dit werklik gebeur het. In 1873 woon D.L. Moody 'n konferensie in Engeland by. Nou, Moody was van Chicago in Amerika, so hy is al die pad met die skip oor Engeland toe, en daar het hy 'n konferensie, herlewingskonferensie, gaan bywoon. Daar het hy 'n ontmoeting met 'n jarelange vriend van hom, met die naam van Henry Varley, en in 'n gesprek sê Varley terloops vir D.L. Moody, Moody, the world has yet to see what God will do with a man fully consecrated to him. Moody, die wêreld moet nog sien wat God met 'n man of 'n vrou kan doen wat volkome aan hom toegewy is, wat sy beste vir die Here gee, né? Story. Dit was van die Baptiste Kerk. Varley skryf, ek haal aan, Varley skryf die volgende, hy sê, ons was alleen in die konsistorie en Moody het terugverwys na die dagse ontmoeting by Willow Park en ons gesprek met mekaar. Toe vra Moody vir my, onthou jy nog jou woorde? En ek antwoord hom, watter woorde? Hy sê, ek onthou ons gesprek baie goed, maar ek kan nie spesifiek enige woorde onthou wat ek met jou gepraat het nie. Onthou jy nie dat jy gesê het, die wêreld moet nog sien wat God met 'n man kan doen, wat volkome aan hom toegewy is nie? Waarop Varley sê, nee, ek kan dit nie eintlik spesifiek onthou nie. So dit was 'n gesprek, en Varley het hierdie woorde gesê, maar hy het nie besef wat die krag hiervan is nie. Toe sê Moody die volgende vir Varley. Hy sê, dit was hierdie woorde wat deur jou van die lewende God na my siel gestuur is. Toe ek die wye Atlantiese Oseaan oorgesteek het, was al die planke op die dek van die skip met hierdie woorde gegraveer. Moody sê, as hy op die skip loop, het elke plank wat hy na kyk staan, hierdie woorde teruggepraat na hom toe. Die wêreld moet nog sien. Die wêreld moet nog sien. Hy gaan aan, hy sê, toe ek in Chicago arriveer, was elke plaveiselklip op die sypaadjie met hierdie woorde gegraveer. En dit het my uitgedryf na die punt waar ek deur die werking van God se gees my volkome aan die Here toegewy het. So onder die krag van daardie woorde het ek nou teruggekom na Engeland en ek voel dat ek nie meer tyd moet laat verbygaan totdat ek jou laat weet Varley hoe God jou woorde in my diepste siel gebruik het nie. Dan wonderlik nie. Stem hier vanmôre saam. Ons kan geen moeite ontsien. Niks is te veel moeite om die koning van die konings te aanbid nie.
Ons is op die rechte plek als ons die Heere Jezus aanbid. Hij is die rechte persoon om te aanbidden. Als geen ander persoon, natuurlijk die drie eenheid, wat aanbid kan worden. Dat ons dit met die rechte gesindheid moet doen. En dat ons dit met alles in ons moet doen. Mag dit ons ingesteldheid wees, hierdie week, op pad na Kersdag volgende Sondag. En as ons volgende Sondag bij mekaar kom, onthou, dis 8:00, nie 9:00 nie, 8:00, dat ons hier sal instap met harte wat wil oorborrel van aanbidding. En dat dit ook ons gesindheid in die nieuwe jaar in sal wees. Heere Jezus, U wil ons dien. U wil ons aanbid. U naam moet geheilig word in ons levens. Dis die begeerte van ons harte. Amen. Ek gaan vir ons voor in dankgebed. Ons dank U vanmôre, Heere Jezus, dat ons U kan ken as die verlosser van ons levens. As die koning van die konings en die Heere van die Heere, die oppergesag, daar is niemand belangriker en groter en meer lofwaardig as U nie. En laat ons levens, Heere, 'n aanbiddingsoffer aan U wees. Laat elkeen van ons ons so aan U toewy, aan die einde van hierdie jaar, dat niks ooit in ons pad sal staan, niks vir ons ooit te groot moeite sal wees, om U te aanbid nie. Heere, ons bid dat U hierdie kerk se banke sal vul met soekende siele, met mense wat 'n nood aan die Heere Jezus het, met mense wat in hierdie tyd in hulle harte uitroep, ek weet nie waarheen nie, en dat hulle U sal vind, as hulle verlosser, as hulle saligmaker, as die Heere en die Koning van hulle lewens. Ons bid dat U ons in hierdie week sal dra in U genade en in U liefde, en dat U ons volgende Sondag op Kersoggend by mekaar sal bring, met harte wat borrelend is oor U. Ons loof U en ons prys U in Jesus se lieflike naam. Amen.